Welkom by Slangboere. In die afgelope week het ons verskriklike baie negatiewe kommentaar rondom slange op sosiale media gesien. Ons het ook baie navrae gekry van wat moet jy doen as jy eintlik op 'n slang afkom? Baie mense weet baie min oor slange en wat ek agtergekom het, is dat die mense wat slange haat en hulle probeer doodmaak, dit kom alles van mense af wat eintlik niks weet van 'n slang nie. So ek het gedink, kom ons doen hierdie video en ons verduidelik vir julle 'n bietjie meer van slange. Kom ons breek die wanbegrip wat al vir generasies op slange geplaas is en kom ons wys vir julle die mooi en die goed wat slange vir ons beteken. Slange byt uit selfverdediging uit. Hy het nie voete nie, hy het nie hande nie. So die enigste ding wat 'n slang kan doen, is byt. As jy nader jouself voorstel aan 'n slang, vir alle giftige een, en jy wil hom nou probeer doodslaan of jy wil hom probeer seermaak en jy begin Jeyes fluid en al hierdie goed op hom gooi, maak jy die slang baie ontstel en hy gaan homself begin verdedig en daardeur te byt. As jy afkom op 'n slang, bel 'n professionele slangvanger. En op die einde van die dag is jy veilig, die slang is veilig, almal gaan huis toe. Wanbegrippe rondom slange. Ons begin sommer by die swart mamba. Baie mense het my aangevat op sosiale media deur om te sê swart mamba is die giftigste slang, hy is die alfa en die omega, daar's niks erger as 'n mamba. As jy 'n mamba vaskeer, wil hy byt. Dis maar net hoe hulle is. Hulle is baie vinnig. So vir daai rede is 'n swart mamba verskriklik gevaarlik. Baie mense dink ook jy kan nie 'n swart mamba uithardloop nie. Dis nie waar nie. Sonder gewone volwasse mens kan 'n swart mamba maklik uithardloop. Mambas jaag ook nie mense nie. Dis nog 'n wanbegrip wat mense glo. As dit nou die geval was, as ons gaan op 'n staproete in die Wes-Kaap, sal die kobras ons aanval en daar sal 'n epidemie op ons hande wees. So die waarheid is, slange jaag nie mense. Die slang wat ek hier in my hande het, is 'n Suid-Afrikaanse luislang. Op die huidige oomblik is daar 'n teengiftekort in Suid-Afrika. Wat hierdie beteken, is sou jy gebyt word deur 'n slang, is jou kanse dat jy nie teengif gaan ontvang baie hoër. Nou, 'n slang se rol in die ekosisteem is baie belangrik. Hulle eet plaagdiere. Dis hulle hoofkos. Sonder slange sou ons met 'n baie baie groot probleem sit met siektes wat na mense toe aangedra kan word. En ons het klaar in COVID gesien wat se lelike effek 'n virus kan veroorsaak vir die mensdom. Hierdie diere, al hou jy nie van hulle nie, help ons. Slange het verskillende gif. Boomslang, swart mamba en 'n pofadder is drie verskillende giftipes. Al drie van daai slange het 'n verskillende gif wat iets verskillend aan jou doen sou jy gebyt raak. Die rede hoekom neurotoksiese slange meer gevaarlik is, hulle tas aan die asemhaling baie baie vinnig. Kaapse kobra, jou mamba, het neurotoksiese gif. 'n Boomslang het hemotoksiese gif. Dit tas jou bloed aan. En dan 'n pofadder is cytotoksies. 'n Wêreld sonder slange is baie meer skrikkend as 'n wêreld met 'n slang.